Welkom terug. David Lee kuier vanoggend by ons en hy het 'n splinternuwe enkelsnit, Help My, en ons leer hom beter ken ook vanoggend. Goeiemôre. Môre, gaan dit? Lekker, dankie. Lekker. Ag, ek's bly. Dit 'n bietjie eierig na die burger, maar verder is alles Ja. Ons het nou net daaroor gepraat. Ek weet nie of ek daai sal eet. O, regtig? Wat is dit, die rou eie wat jy ontvang? Nee, die calamari. Calamari. Nou, hoe gaan jou ideale burger lyk as jy nou een moet bou? Beef, Vleis, vleis, Ja. kaas, ek's mal oor kaas. Eiertjie. Eier. Eier. Jy sien En 'n chili saus. En 'n chili saus, Kyk maar daar's net. niks groente op nie. Nee. Nie 'n blaaslaaitjie nie. Miskien 'n bietjie. Tomaat, Maar nie tomatie nie. Tomatie kan ek doen. O, Ja. o, jy sien. okay, tomatie, blaaslaai. Gurkens? Nee. Ja. Dit is die aakligste ding. Dankie. Ek gaan nou maar net dit daar los. Jy bou 'n goeie burger, ek hou daarvan. David, terug by jou musiek, passie vir musiek. Waar het dit begin vir jou? Jare terug. Ek het groot geword in 'n musikale familie. Ek en my broers het in 2009, 2010 het ons 'n band saam begin, 1925. En dis waar ek net gegroei het as 'n musikant. Jare en jare en jare se shows gedoen. En dis 'n liefde en 'n passie vir my, nog altyd. Hoorie, maar familie en besigheid, werk dit altyd goed saam of hoe gaan daai af? Ja, en nee. Ja, en jy kan nie op 'n spot sit hier nou. Ek is vrou maar nou, maar die sy broers is nie hier nie. Ja, dis hier. Ek hoop hulle kyk. Ja. Hoor jy, familie is 'n groot deel van wat 'n mens doen. Onder nie net ondersteuning nie, maar Ja. maar basis om na terug te kom en dies meer. 'n Mens travel die wêreld vol in jou beroep. Ja. Hoe belangrik is daai terugkom huis toe vir jou? Dit is belangrik, want ek dink mens moet nie vergeet van waar af jy kom hè. Dit jy weet, jy travel en travel en travel, maar jy mis die huis altyd. En jy mis jou familie, en jy mis alles wat by die huis gebeur. Ja. So, Jy is hierdie jaar benoem by die Bokkies as 'n nuweling van die jaar. Hoe voel jy daaroor? Baie exciting. Ja. Dit is Saterdag, so ek is reg, my suit is reg. Nice. En ja, net Sou dit, duim vas. Dankie. Dis regtig opwindend. Jou musiek ook, diep lirieke. Jy is geen nie om weet kwesbaar te wees, jouself half daar buite te sit en te sing oor dinge wat regtig saak maak nie. Vertel ons van Help My, waaroor gaan dit? Help My is geskryf deur 'n baie goeie vriend van my, Eugene Stevens. Dit gaan maar basies oor baie keer in die lewe wil ons nie altyd praat oor die dinge wat ons pla nie. En ek dink dit is tyd dat, jy weet, as jy voel jy het hulp nodig, om jou mond op te maak en te sê, jy weet, help my, ek kort hulp. En ek dink dit is vir my baie belangrik dat dit daar buite kom en dat ons sê help my. Dit is net voor Help My het jy 'n ander liedjie. As jy mens nou die titels kyk, dan werk hulle nie lekker saam nie. Help My, maar net voor dit was Los My Net Uit. So Los My Uit en Help My. Maar goed, kom ons praat oor Los My Net Uit. Los My, gaan jy dit dan nou vir ons, as ek dit nie mis het nie, O, ek gaan hom sing, ja. lewendig opvoer? Yes. Nou maar ek sien baie uit daarna. Dankie. Vertel ons weer die temas van die twee liedjies. Al het hulle oënskynlike titels wat glad nie by mekaar uitkom nie. Is die temas baie amper dieselfde, praat om dieselfde ding. Dit wentel om dieselfde konsep, né? Dit doen 100%. Dis ook geskryf deur Eugene. En Los My Net Uit is bietjie meer oor siekte en depressie en al die rowwe goed wat in 'n mens aangaan. Om te sê, weet, los my net 'n bietjie uit, ek kort net 'n bietjie tyd om gelukkig te wees. So, Help My se musiekvideo, vertel vir ons daaroor. Die musiekvideo, jo, ons het hom self geskiet, self gedoen en ons het water gebruik. En as mense in storte gekry om vir ons video's te neem in storte, net om te simboliseer wat baie keer raak 'n mens overwhelmed deur die rowwe goed. Water is 'n baie sterk element. So ons het dit gebruik en dan het ons 'n bietjie in Irene gaan skiet en net so 'n bietjie van my ook uitgebeeld wie ek is as 'n persoon. Vertel my 'n bietjie meer van die watertema. Dis vir my interessant. Waar kom die water in? Eintlik hoe dit gebeur het was, ek het eendag net besluit ek wil net die marketing van die musiekvideo of van die lied wil ek 'n shot in die stort skiet, want dalk lyk dit cool. En toe ek dit skiet, toe sê Eugene vir my, hoor hierso, dit gaan werk, kom ons doen dit. Maar toe het ons ook verder daar gepraat en gesê die water is net een van daai, jy weet, partykeer voel jy jy verdrink. Jy verdrink in die lewe. Net ek sukkel om asem te kry. Sukkel om asem te kry. Dit is 100% dit. Hoe belangrik is dit vir jou om 'n goeie verhouding met die skrywer te hê, om seker te maak jy verstaan wat sy doel is met die liedjie en jy wat dit uitbeeld? Ek skryf al vir baie jare my eie musiek en toe Eugene sy songs vir my voorlê, toe besef ek net dit werk saam met my as 'n kunstenaar. En omdat ek self my eie liedjies skryf, het ek besef as dit nie werk tussen die skrywer en die kunstenaar nie, gaan dit net nie uitwerk nie. So dit is vir my baie belangrik om daai verhouding te hê met die skrywer, om te weet wat hy skryf stem ooreen met wat ek daar buite wil sit. Ja, want jy is op soort van sake die spreekbuis vir sy woorde. Waar gaan ons jou sien? Is daar 'n regstreekse performance of 'n live event of 'n aand by 'n fees of 'n ding? Waar kan die mense jou nou sien? Waar gaan jy Ek optree? perform nog glad nie. Ek is nog nie op die verhoog nie. Ek Het jy besluit om terug te hou doelbewus? Ja. So ek wil eers so 'n bietjie van 'n hele paar liedjies daar buite bring voordat ek op die verhoog klim. En dit is die eerste keer ooit wat ek as 'n solo kunstenaar op stage gaan klim. So ek berei myself voor en ek maak myself reg vir daai proses. Hoekom terughou eers met die lewendige optredes? Ek dink ek bou maar ook 'n bietjie suspense Ja. Ja, ja. vir wat ek wil doen en wat ek daar buite wil sit. David, was lekker om jou vanoggend te hê. Sterkte met Saterdag met die Bokkies. Ons hou duim vas vir jou en ons kan nie wag vir nog van die enkelsnitte vir die res van die jaar nie. Hopelik sal weer iets, maar sien ook uit na jou regstreekse vertoning wat jy vir ons gaan hou. Dankie. Dis David Lee, bly skakel net en dan gaan ons voort.